Ladies and gentlemen, are you ready? Right. So ons gaan hierso isolated ons eerste game speel. Kom ons gaan sommer dadelik hier na die map toe gaan. En ekskuus weer eens as ek ietsie mis daar in die chat, julle, ek kyk regtig nie op my skerm nie. Ek vang so hier en daar 'n ding, maar ek probeer dit regtig vir julle so groot en duidelik as moontlik maak. Oh, 'n boomstam! Magtig! Lekker om jou hier so te sien. Right, ons vlieg hier so uit 'n oostelike rigting. So in 'n westelike rigting, so aan die onderkant van Isolated deur. Ons gaan so in die rigting van downtown. Girls wat al vroegtydig spring daar. Kom ons kyk waar gaan hierdie girls heen. Hopelik so deur die loop van die skrim sal my krag ook aankom. En dan behoort die wifi ook bietjie sterker te wees, so bear with me. As ons dalk so bietjie 'n hakkie of ietsie vang. Maar ja, ons het girls wat al vroegtydig gespring het hierso aan die linkerkant van die map en op boontoe. Hulle wat redelik apart is op daai stadium. Maar ons het definitief spannetjies wat saam beweeg. As hierdie twee spanne wat nou hier afkom, definitief hier bymekaar gaan wees. Ons wil julle het wat hierso bymekaar is. Kom ons hou vir 'n oomblik gou hierso by hulle. Lyk my hulle val 'n bietjie terug. Ons gaan gou vinnig kyk hierso by Millie hulle. Hulle het 'n spannetjie hierso baie naby aan hulle, as Elsie as net aan die agterkant van hulle is. Sy wat nog nie 'n wapen daar het nie. Onthou is hierdie ronde is net launchers en LMG's. So die loot gaan ook redelik beperk wees. As Asias hulle wat hier baie naby aan hulle is. Kyk Nora, hulle het al 'n LMG opgetel. Asias wat nog nie een het nie, maar Nora wat darm al 'n skietertjie het. Kom ons kyk as hulle nou hier gaan ombeweeg, gaan hierdie girls aan mekaar in vashardloop of nie. Lyk of hulle mekaar vermy op hierdie stadium. Maar die gaan definitief nou in mekaar in vashardloop. Kom ons kyk nou. As Queen nou ombeweeg. Asias wat 'n bietjie terugval. Nou gaan beweeg nou definitief nou kontak kom as die voete nou gesien word. Nora wat die wapen nou uithaal daar, Millie wat nou bietjie terugval. En dis nou Queen wat opkom. Sy het haar gesien. Queen wat wegval. As jy wat daar gesien word, FSJ wat sommer daar gebruik word, dis al wat Millie op hierdie stadium het. Queen wat nou ombeweeg aan die regterkant, Millie wat nou omkom binnekant toe, Asias wat bietjie terugval. Ons het van Nora hier bo op die dak. Asias wat omgaan. Queen wat 'n bietjie teruggeval het, lyk my Millie wat ook 'n bietjie terugval. Kom ons kyk as ons nou vir Asias het wat hierso die situasie aan die buitekant kyk. Nora wat hier aan die bokant nog steeds beweeg. Ek dink hulle het definitief die geleentheid gekry om 'n bietjie terug te val. Die spannetjies wat op hierdie stadium redelik uitmekaar uit is. Kom ons kyk net gou vinnig hierso as ons dalk 'n bietjie aksie gaan kry hierso by Queen Heart hulle. Hulle wat nou ombeweeg hierdie kant toe, maar hulle gaan nou hierso binne in 'n span en vashardloop. Sit vir julle hier aan die voorkant. LMG wat nou uitgehaal word. Oh, hy is wat daarom so stadig is op die LMG's, maar dit is nou Lily wat probeer wegkom. Maar sy word genok en sy word dan nou daar uitgehaal. Ferry wat op hierdie stadium probeer heeltemal bietjie terugval. En dit sal die geleentheid gee dat haar spanmaat by haar kan aansluit. Ja, soos ons kan kyk op hierdie stadium, die spannetjies wat redelik ver van mekaar af is. Elkeen wat daar 'n kansie kan kry om gou op te loot. Kom ons gaan kyk net gou weer daar bo. Is Jenny en Felicia al hier wat hierso nou vir Huntress en Steph hulle gaan kry. Here we go. Oom Boom, baie dankie daar vir die GG's. Blitstorm, baie dankie vir die rosie. Ek waardeer. Ons sit vir Jenny en Felicia hier in die bokant van die gebou. Ons sit vir Huntress en Stef daar aan die onderkant. Hulle wat definitief nou raak gesien word deur Felicia. As daar nou 'n grenade is wat gekoek word, af daar onder na Stef se kant toe. Ek dink hy's darm net aan die regterkant van haar. Maar ons het vir Huntress en Stef daar aan die onderkant. Felicia en Jenny aan die bokant. Hoogte definitief tot hulle voordeel. Felicia wat daar raak geskiet word, 'n plate of twee wat bietjie gebreek word. Engaging the enemies. Skote wat daar geskiet word op Stef en Huntress en die medic wat daar uitkom. 'n Cluster wat daar afgegooi word na Huntress en Stef hulle toe. Skote wat nou geskiet word op Huntress, hy is daarom nou agter die muur. Kom ons kyk daarso aan Huntress hulle se perspektief. Hulle nou ombeweeg. Hulle gebruik die gebou as bietjie beskikking, maar Felicia hier in die bokant. Huntress wat nou 'n bietjie probeer ombeweeg. Nee, sy sien dit gaan nie werk nie. Kom terug na die gebou se kant toe. Sit vir Stef hier in die onderkant, Stef wat nou gaan probeer opdruk bokant toe. Maar sy word ook geskiet daar van Felicia se kant af. Die LMG's wat en launchers is ja alleenlik wat mag gebruik word as dit nou Huntress is wat opdruk bokant toe. Felicia wat daar uitgehaal word. Huntress wat daai ene daar kry. Huntress wat dadelik weer terugval en die nommertjie agter haar naam kry. So bly vir Stef wat opdruk bokant toe. Huntress wat nommer 1 agter haar naam kry. Jenny wat heeltemal teruggevang het, maar sy gaan nie binne in Pisang hulle vashardloop as Pisang hier aan die regterkant is. Sy wat nou raak gesien word, skote wat nou op haar geskiet word. En sy wat daar uitgehaal word. Jo, is dit die einde van daai span? O nee, Felicia het daarom net gelukkig net betyds teruggekom. En dit gee dan nou kans dat Jenny ook weer by haar kan aansluit. Maar ons het vir Pisang hierso onthou, dis in dieselfde rigting as wat Huntress en Stef hulle is. Hulle gaan ook nou in daai rigting in beweeg, as ons vir Pisang hulle het wat net hier aan die onderkant van hulle is. Ja, Stef en Huntress wat nog 'n bietjie vertoef van hierdie kante. Dit gaan kans gee dat Pisang hulle kan beweeg. Maar die girls wat definitief gaan in daai rigting ingaan. Ons het nou ook is daar wat Jenny wat nou terugkom en ook by haar spanmaat aansluit. Maar die zone wat hulle nou in mekaar indruk, hierdie girls gaan nou in mekaar in begin vashardloop as hierdie zone op fast zone op isolated nie 'n grap is nie. Kyk, hy forceer jou naderhand om in mekaar in vas te hardloop of jy daarvan hou of nie. Maar die girls wat regtig nou baie baie naby aan mekaar beweeg, veral in die onderkant van die map. Maar ons het nou vir Huntress hulle, as ons kyk daar op die map, daar aan die bokant, Huntress hulle wat ook nou onder druk gesit word. Ek dink is Pisang hulle wat daar aan die bokant is. Maar kom ons bly net 'n rukkie hierso saam met Shady Wolf hulle, as daar nou op Shady Wolf geskiet word. Smur wat nou sal moet help. Smur wat nou inkom. Shady Wolf wat nou bietjie onder vuur gesit word daar. Die launcher wat daar gebruik word. Enigste wapen wat Smurf het op hierdie stadium. Engaging the enemies. Wow! Smurf wat hy ene vat! Sy wat daar vir Ferry knock met die FHJ. Woehoe! Dangerous sniper, dangerous sniper. O, Lily wat onder vuur is daar. Hierdie FHJ wat loop. Dat is unlimited ammo. Sy wat daar vir Shady Wolf nou sal moet optel. Maar gelukkig Lily wat op hierdie stadium terugval en nie vir Smurf en Shady Wolf onder druk sit nie. En dit gee 'n guldige geleentheid dat hulle kan terugkom. Kom ons kyk gou vinnig hierso by Jinx. As ons sien, hier is ons bietjie aksie hierso. Jinx wat 'n nommer 1 op haar naam het. Jinx wat nou ombeweeg. Die skote wat nou geskiet word daar op Barbie. Bobby wat daar uitgehaal word. En Jinx en Bianca wat elkeen een agter hulle naam kry. Felicia wat weer daar uitgehaal word. Jenny wat op hierdie stadium bietjie onder druk is. Haar spanmaat wat daar uitgehaal word. Sy wat nou bietjie moet probeer terugval sodat haar spanmaat by haar kan aansluit. Vinnig hier na die map toe. O, hier gaan chaos gebeur hier aan die onderkant. Kom ons gaan spring gou hier na span K toe. As ons hierso saam met Charlie en Nikki beweeg en ons het hierso aan die bokant het hulle onder druk gesit deur Millie. Millie wat daar skiet, Millie wat daar uitgehaal word deur KWC Nikki. Knap gedaan, girls, maar ons het hier aan die linkerkant het ons ook 'n spannetjie wat nou inbeweeg. Is Nora hulle, maar ons het ook vir Koen TT hulle wat hier aan die onderkant opkom. FJ wat nou daar gebruik word. Kom ons spring gou dan na Asia as hulle toe. Asia as hulle hierso moeilikheid hier aan die gang het. Engaging the enemies. Daar wat nou skote gevuur word daar op Koen TT. Die LMG's wat lekker ammo kan hê, daai ammo wat laat loop daai kant toe, maar die reload tyd wat so lank is, maar dis Koen TT wat daar uitgehaal word. En net op die regte tyd as wat Millie ook nou weer by haar span kan aansluit. Kom ons spring gou weer terug hier na Smurf hulle toe. Ek sien hulle het ook alweer aksie hierso by hulle. Of was dit net bewegings gewees? Kom ons kyk net, ja, nee, hulle klim daar op 'n motorfiets. Kom ons gaan gou hierso saam met Grimson hulle. Sy en Coco Falcon wat saam speel. Hulle wat ook nou 'n bietjie terugval, Stef wat daar vir Mona uithaal. Ek probeer regtig so 'n draai by elkeen maak, maar dis moeilik om by die aksie te bly. Maar kom ons kyk hierso, Stef wat nou ombeweeg hierdie kant toe, sy wat daar met die FHJ hardloop. En Nikki wat daar uitgehaal word deur Annie. Bianca wat daar uitgehaal word. Hulle is genok daar. Het sy haar nou gesien of het sy nie? Oh, right, kom ons spring gou hier na Annie hulle toe. Annie wat daar die uithaal. Maar sy het 'n spannetjie ook hier aan die voorkant by haar. Girls wat nou ombeweeg hierdie kant toe. Voetstappe wat nou gesien word. Annie wat sommer dadelik nou 'n bietjie terugval. Lille wat daar uitgehaal word deur Grimson. Asuna wat ook daar genok word. Ons het vir Lily in die binnekant van die huis. Is Pisang en Annie in die onderkant. O, Lily wat uitspring, maar Pisang wat vinnig genoeg is daar op haar vingers. En kon daarso daai een op haar naam sit. Skote wat nou gehoor word daar aan die oorkant, as Smurf aan die oorkant is. Annie wat daar op Smurfie skiet. Smurfie wat 'n bietjie tyd op haar hande eintlik nodig het, want sy is alleen. Oh, gelukkig net in tyd wat o, nee, hulle is uit. Hulle is uit. Right, hulle het nou definitief nou skote. Wow, Pisang daar met die FHJ wat daai nog daarso op haar naam kry. Oh, Asias wat daar uitgehaal word. Een voordeel van die LMG's met die baie ammo. Dit is definitief nou moeilikheid hier aan die gang. Sy wat nou Pisang wat saam moet terugval. Sy wat uitgehaal word, span is uit. En dan het ons vir Ferry hulle hier aan die bokant. Ek dink hulle is daarom redelik alright op hierdie stadium. The safe zone. Kom wifi, kom wifi. Right, die girls wat nou ombeweeg hierdie kant toe, hulle gaan nou hier binne in Antrus hulle in vashardloop. In dieselfde tyd het ons ook vir Millie hulle hier aan die bokant. Kom ons kyk gou hierso saam met Antrus, as Antrus nou besig is om hierso op iemand te skiet. Antrus op hierdie stadium op 4 en Stef op 1. Is goed van die girls, as Antrus definitief moes nou vir Millie daar gesien het. Sy wat nou beweging daar sien, skote wat nou geskiet word daar op Millie. Millie wat daar gebreek word. Millie wat daar nog op buitekant die zone is. Sy wat nou nog moet werk, maar Antrus hulle wat nou in die middel van alles sit. Sy wat nou ombeweeg hierdie kant toe, sy gaan nou hier binne in Ice Heart hulle in vashardloop. Queen Heart net hier agter. Oh, Hunter is aan die brand vanaand as Oh, hy. Well done daarso aan Stef en Huntress. Huntress op hierdie stadium op 5, Stef op 2. Hierdie girls is aan die brand vanaand. As ons hier vir IMP's en Lilith hier aan die bokant het, hulle wat nou ombeweeg, hulle het skote gehoor hier by Huntress hulle. IMP's wat bietjie daar geskiet word van die kant af. Plates bietjie laag, maar hulle druk nou op hierdie kant toe. As hulle nou in binne in Huntress en Stef hulle gaan vashardloop. Sy wat nou vir Stef daar sien, die skote wat nou geskiet word daar op Stef, Stef wat daar geknock word en uitgehaal word. Huntress hier net aan die regterkant van hulle, maar die girls wat baie naby aan mekaar nou is. Huntress wat daar geknock word en uitgehaal word. Oh, en die zone wat hulle daar so kry. Ons is af na die laaste 3 spanne. Laaste 2 spanne as Bianca nou daar uitgehaal word. Oh, Millie, oh, sy spring erop. Sy kan dit nie doen nie. Coco, hulle maak dit. Hulle vat game 1 en hulle vat hom huis toe. Well done daar aan die girls. Tawwe game 1. Right, kom ons kyk gou-gou resultate van game 1. Girls wat aan die brand is weer vanaand. Daar is ons wenspan van game 1. 8 kills agter hulle naam as 'n span saam. Knap gedaan. Kom ons kyk gou daar na ons overall kills. Eerste plek het ons span 4 met 8. In tweede plek span 18, niks agter hulle naam nie, maar hulle het 'n tweede plek gekry. Span 7 in derde plek met 2. En ek dink ons uitsondering kan ons dan definitief maak is in vyfde plek span 13. Hulle het hom daar afgerond en hulle het 9 kills agter hulle naam. Nee, knap gedaan, the girls. Julle doen fantasties. En ons maak reg vir game 2. Welcome to Battle Royale. The match is about Right, to ons start. maak reg vir game 2. So, ekskuus as ek nou weer ietsie mis daar in die chat. Aandag gaan nou hier oor na die foon se kant toe. Ah, dis nice, Max. Ek dink regtig dit gaan baie OP wees. Right. Time for the mission. Kom ons kyk gou-gou hier na die map. Ons kyk hoe gaan die girls vlieg en wat se rigting. Ooh, not so very nice, né? Right, onthou game 2, LMG's en snipers only. Ek dink ons gaan nou definitief 'n bietjie ver afstand shot sien. Girls wat met die snipers gaan speel en onthou weer eens, almal is girls. So dit maak dit regtig lekker interessant. Die girls wat nou al sommer vroeg al begin spring. Ons het al reeds 2 of 3 spannetjies wat daar so die vliegtuig verlaat het. Ons kyk in watter rigting beweeg hulle. We can land here. We can land here. Ons het definitief 'n spannetjie wat daar af gaan Black Market toe. Kom ons kyk net of hulle daar gaan bly. Een spannetjie bly daar, een spannetjie gaan verby. Ons het definitief 'n spannetjie wat daar na Nuclear toe gaan, een wat verby gaan. Die girls wat redelik versprei is daar. Ek dink Huntress, hulle gaan dalk 'n bietjie moeilikheid kry daar. Kom ons kyk net gou-gou vir 'n oombliekie as die girls wat nou afbeweeg daai kant toe. Kom ons gaan net gou vir 'n oombliekie saam met Huntress hulle. Want ek sien wat ek sien en wat ek sien is moeilikheid. Here we go. Ons het ook 'n spannetjie hier in die onderkant hier by die crash site. Maar dit lyk vir my of hulle so bietjie terugval. Ja, die girls wat redelik eintlik baie mooi verspreid is. Afgesien daarso hier by Huntress hulle en daaronder by crash site. Maar kom ons beweeg vir 'n oomblik hier so saam met hulle. Ons sal sodra daar begin aksie kom, sal ons begin rondspring. As Stef wat nog op hierdie stadium rondbeweeg, sy wat nou eers 'n LMG optel daar. Huntress wat ook daarom al enetjie het. En sy wat nou gaan opbeweeg. Ons kyk net gou-gou of daai spannetjie, waar is daai span? Ja, hy is hier aan die regterkant, né? Kom ons bring gou vir 'n oombliekie af hier na hierdie span. Nee, maar jy sien, daai spannetjie daaronder by crash site beweeg ook nou weg van mekaar af. So hier is die enigste regte dreigement op hierdie stadium. Kom ons beweeg vir 'n oombliekie hier so saam met Huntress hulle. Die medic wat daar opgesit word, Huntress wat nie baie lief is vir plates nie. So gee maar vir haar medic. Dis nou Medusa en Metal hier so aan die linkerkant, Huntress wat nou opgaan daai kant toe. Ek weet nie of sy weet van hulle nie, ek dink sy het hulle nou gesien want sy begin nou dadelik weer omdraai. Definitief hulle gesien. Dis Metal hulle wat nou afdruk. Het hulle gesien? Het lyk nie, want hulle lyk of hulle sonder hulle wapens hardloop. Maar kom ons beweeg vir 'n oomblik hier so saam met Medusa. Sy en met beweeg hier nou naby aan Stef. Stef wat nou eerste hier so in die slagvuur is. Medusa wat wil daar deur gaan. Ja, ek dink hulle het definitief daarso voete gehoor. Die gewere wat nou uitgehaal word. Stef wat nou daar definitief agtergekom het dat hier nou mense naby hulle is. Stef wat nou ombeweeg. En terug beweeg ook nou om. Metal wat nou omkom. Stef wat nou opdruk hier na Metal se kant toe. Skote wat nou geskiet word daar op Metal, maar dit is Stef wat daar uitgehaal word. Huntress wat nou 'n bietjie sal moet terugval. As die skote nou geskiet word daar op Huntress. Huntress wat nou net 'n bietjie sal moet vashou. Huntress wat nou probeer 'n bietjie terugval. Ons Bobby wat daar so vir Bianca ook uithaal. Ons gaan nou daar na hulle toe spring. Kom ons kyk net gou-gou of Huntress dit gaan maak, maar Stef wat ook daarom nou gaan terugkom. Maar dis Metal wat nou ombeweeg daar na Huntress se kant toe. Huntress wat nou probeer heeltemal terugval. En ek dink sy het dit reg gekry. Right, kom ons spring gou-gou vinnig hierso na Uniblok en Barbie toe. Jinx en Bianca wat die vorige game derde gekom het, wat nou hier onder 4 is. Dis hulle wat nou gedruk word deur Barbie en Unibook. Hulle wat 'n idee het waar Jinx is. Jinx wat nou gesien word daar. Jinx wat nou opbeweeg daai kant toe. Hy het nou hoogte kry daar. Jinx wat gebreek is daar, maar die sniper wat nou uitgehaal word. Pannetjie wat daar afbeweeg. Smurfie wat ook nou daar by Stef is, maar Stef wat daar vir Smurfie uithaal. Ons kyk net gou-gou vinnig of ja, Bianca wat ook nou weer teruggekom het. Sy en Jinx wat nou ombeweeg. En bietjie daar uit die gevaar uitkom. Right, kom ons kyk gou-gou vinnig weer na die map. Ons kyk, o, hierdie girls wat nou probeer inbeweeg zone se kant toe. Hier is groot moeilikheid daar by Nuclear. Kom ons spring gou-gou bietjie daar so na Asuna hulle toe. Asuna hulle het 'n hele paar spanne hier by hulle. As Queenar daar uitgehaal word deur Asuna. Asuna wat nou ombeweeg hierdie kant toe, maar dit is Ice Heart wat daar ook uitgehaal word. Maar groot geveg daar aan die gang. IMP's wat daar vir Ferry ook knock en uithaal. Die girls wat nou ombeweeg. Kom ons kyk gou-gou vinnig daar so na hulle toe. Pragtig en pink. Maar ons het nog 'n KWV span wat hier by hulle is. En die twee wat nou ombeweeg en hulle wat nou probeer 'n bietjie hulle posisie verander. Maar het nou vir my gelyk soos of Huntress wat daar genok was, of is dit, ja, Huntress is daar genok en uitgehaal deur Metal. Alright, kom ons kyk net gou vinnig weer so. Ons het definitief 'n spannetjie hier so aan die agterkant van hulle. Maar die girls wat hier hoog bo nog binne in die zone is. Die girl sal moet begin beweeg. Ek sê altyd isolated. Jong, dis nie 'n zone met wat jy mee moet speel nie. Hierdie zone vreet vir jou lewendig op as metal wat daar so ook nou vir Shady Wolf uithaal. Maar ons het vir Zara wat nou ombeweeg hier na Stef se kant toe, Stef wat aan die bokant van die koppie is. En Nikki wat daar so vir Ferry uithaal, en die voete wat nou gesien word hierso, Stef wat nou eers begin skiet, maar nee, is nie goed genoeg nie. Stef wat daar uitgehaal word. Hoop Huntress is nog hierso. Ja, Huntress is nog gelukkig hier. Sy wat op hierdie stadium heel wat alright is. En dit sal genoeg kans gee vir Stef om weer terug te kom. Ferry wat ook daar uit is, maar Lely wat ook daarom op hierdie stadium so is dat haar spanmaat ook weer by haar kan aansluit. Maar ons het vir Nikki en Charlie in die onderkant. Maar hulle is daarom almal binne in die zone, so ek glo nie hulle behoort regtig vir mekaar 'n dreigement te wees nie. Right, kom ons spring gou hierso saam met Metal, as Metal en Medusa veg om binne in die zone in te kom. Hulle wat so saam in die zone beweeg, maar nog nie binne in die zone nie. So hy vat so happie op 'n slag. Nora en Asias, hulle is daarom gelukkig binne in die zone. En hulle wat ook daai zone aan die agterkant fyn dophou. Kyk vir iemand wat van agteraf dalk miskien kan probeer veg om binne in die zone te kom. Maar hier het ons byvoorbeeld 'n goeie voorbeeld van 'n spannetjie wat probeer binne in die zone kom. Maar ons het vir Asias hulle hier in die bokant. As ons nou vir Unibook en Barbie het wat probeer in die zone kom. Maar Asias wat ook hardloop, Nora wat ook hardloop met hulle rug na die agterkant toe. En Barbie en Unibook wat nou ook van agteraf gaan opkom. En ek dink hulle behoort mekaar nou te sien as hulle net so oor hierdie koppie beweeg. Kom ons kyk vir 'n oomblik hier so saam met hulle. Ah, gelukkig Medic wat eers gebruik word daarso, maar dis Asias en Nora wat probeer hardloop om in die zone te kom. Gelukkig Nora wat ook Medic het. So hulle kan hom ook gebruik as dit nodig is. Right, ons het die van Medusa hulle wat nou opkom met 'n voertuig. Nora hulle wat nog probeer binne in die zone inkom. Hulle gaan ook nou zone maak. Kom ons kyk gou-gou as Nora hulle nou ombeweeg. Ons vir Metal hulle hier aan die onderkant. Kyk wat 'n lekker DLQ sniper daar het, maar die smokes wat nou uitgaan. Kom ons kyk wat gaan hierdie girls doen hier met mekaar. Hier zone wat hulle nou forceer om nou in te kom zone toe. Ons spring gou hier na Bianca hulle toe. As Bianca hulle hier geveg hier met Pisang hulle het. Och, daai LMG wat so lank vat om te ADS. Maar dit is Charlie en Bianca wat daar uitgehaal word. Charlie wat uitgehaal word deur Huntress. Huntress wat daar genok word deur Medusa. En Stef wat dan nou daar vir Huntress sal probeer optel. Maar die girls wat nou opdruk hierdie kant toe is Zara hulle wat nou opkom. Skote wat nou geskiet word daar. Engaging the enemies. Sit vir Zara aan die linkerkant en my hier aan die regterkant. IMP's wat daar uitgehaal word deur Felicia. Kyk net gou wat maak Stef hierso as sy wat daar geskiet word aan die regterkant. Huntress wat opgetel is, maar Huntress wat nou gedruk word. En Huntress wat daar 'n pragtige dropshot doen, maar ongelukkig word sy uitgehaal. Daai was 'n knap gedane dropshot gewees deur Huntress, maar net nie goed genoeg om die tweede spanmaak ook uit te haal nie. Maar knap gedaan daar gedoen deur Huntress, om daai enetjie ook agter haar naam te kry. So Medusa hulle wat nou opbeweeg hier na Zara se kant toe. Hulle wat ook nou binnekort aan mekaar in gaan vashardloop, maar dit is ook Pisang wat hierso 'n geveg aan die gang het. Ek dink dit is daarom ook nou verby. Kom ons spring net gou vir 'n oombliekie hierso na die map toe, laat ons net kan kyk. Och, die girls wat nog sukkel om hier in die zone in te kom, en die zone wat vir hulle lewendig gaan opvreet. Kom ons kyk net gou-gou of hulle dit gaan maak. As Veggie hulle wat nog hierso buitekant die zone is, hulle probeer inkom. Maar regtig waar, hierdie zone wat nou, hy begin nou eet. As wat vir Jamaret wat hier aan die voorkant is, haar health is baie laag nou, Medic wat nou sal moet uitgehaal word. Jamar sal bietjie moet terugval nou. Medic sal nou moet uitkom. Right, Medic wat daar uit is. Maar as het vir Nora hulle wat hier aan die bokant is, hulle speel lekker hoogte. Hulle wat daar uitgehaal word. En Medusa hulle wat nou raak gesien word daar, maar in dieselfde asem het ons vir Pisang hulle ook hier aan die regterkant. Pisang wat ook nou opkom. Die girls wat nou binne mekaar en gaan vashardloop. Kyk net hierdie map. Dis crazy. Die girls wat so 'n regtig tipiese scrim beplanning het rondom die game. En ja, dit maak dit altyd interessant hoe die laaste stukkies wat altyd baie challenging raak. As ons vir Jenny hulle ook hier aan die bokant het, sy en Felicia wat hier hoogte speel. Met Pisang wat daar uitgehaal word. Onthou die girls wat nou slegs met sniper guns en LMG's kan speel. Asias wat daar vir Shady Wolf uithaal. Murphy wat nou sal moet either vinnig daar ophelp of haar man probeer staan. Smurf wat nou omkom, sy wat die skote gehoor het hier aan die agterkant, sy wat nou probeer ombeweeg om haar spanmaat op te tel. Och, maar die geleentheid is net nie daar nie. En die voete hier aan die agterkant, skote wat 10 teen 1 nou gaan klap. Ja, ek het dit verwag. Jenny hulle wat ook hier aan die bokant is, hulle kry ook skote hier aan die bokant. As hierdie zone hulle nou lewendig begin opeet en hulle wil net graag in die zone inkom. Wil daar net nog enetjie agter die naam kry. Die zone wat definitief daar so onmiddellik gaan opeet, maar sy wat daai twee agter haar naam sit. Maar hierdie zone wat nou lewendig begin opeet. Ons het vir Veggie wat nog hier in die bokant is, sy probeer wag vir haar spanmaat, maar dit gaan nie werk nie, die zone wat vir haar gaan opeet. Gaan sy dit maak? Nee, sy gaan dit nie maak nie. Ten spyte daarvan. Het ons vir Metal en Medusa hier aan die onderkant. Maar die wat daar raak gesien word. Die Holger wat daar loop. Interessant hoe nou glitch hierdie LMG, maar is interessant, ek weet nie of julle dit al gesien het nie, kyk hoe mooi het die Holger se red dot nou geword. Die Mythic. Is regtig baie nice nou. En ons is af na die laaste 3 spanne. Wie gaan dit wees? Wie gaan hierdie enetjie vat? As ons nou vir Metal hulle wat nou opdruk hierso na Asias hulle se kant toe. Sy wat probeer wegkom daar, sy wat genok word, maar ons het vir IMPC aan die voorkant, hulle wat nou skiet daarso, skote wat nou geskiet word, IMP's wat daar uitgehaal word, Lille wat nog oor is daarso, ons is af na die laaste 3 spelers, Lille wat nou skote gekry word daar deur die Holger, sy wat ombeweeg, Metal Medusa wat nou ombeweeg, Lille wat alleenig is. Kom ons kyk wat gaan hulle maak. En Lille wat net nie kon vashou nie, was 'n 1v2 gewees. Lille wat tweede plek vat, maar ons wenners Metal hulle wat game 2 hulle sinne maak. Daar is ons wenspan van game 2, Medusa en Metal, 11 kills tussen hulle. Kom ons kyk gou na ons general kills. Span 1 met 11 kills. In tweede plek het ons span 10 met 2. En in derde plek het ons span 16 met 3. En afgesien van ons span wat eerste gekom het, ons span 12 in 6de plek met 2 en in 5de plek span 18 is ons uitsonderingsspan met 5 kills agter hulle naam. Nee, knap gedaan, girls. Julle het goed gedoen. Push to start. Engaging the enemies. Oh, hierdie gaan chaos wees. Enemy down. Yes. Brutal. Wie het nou al die meeste kills hierso? Stef wat op 2 is, Nora wat op 2 is. Ja, Zara wat daar aangeval word. Ja. Coco wat hier so aan die brand is. Lille wat daar genok word. Queen wat daar uitgehaal word met 'n grenade. Ek glo nie dis aanvaarbaar nie. Lille wat daar uitgehaal word met 'n grenade. Of het hulle gesê hulle kan throwables gebruik? I'm not sure. Engaging the enemies. Yes, hierdie girls wat mekaar opwetter hierso. Die medic wat daar uitkom. Nikki wat daar uitgehaal word. Zara wat uitgehaal word. Maar daai is mos 'n SMR. Ek glo nie almal stick to the rules hier nie. Ek moet nou eers gou vinnig hier deur almal hardloop. Want ek is seker ek het daar so SMR gesien. I'm kind of sure. Oh, she's kind of broken. Zara wat ook nou terugkom daar. Ja, ek kon sweer ek het daar in die kill feed. O, so hulle mag dalk miskien throwables gebruik. Want ek sien hulle gooi throwables. Okay, nee, niemand het daarom 'n SMR nie. Ek het gedink daar's ene. O, okay. En ekskuus oor die lost connection. Dis regtig 'n challenge so sonder krag. Ek het net 'n dip gevang en toe ek 'n dip vang, toe is al sommer verkeerd. Maar ja, ons kan ten minste die einde kan sien. Ja man, ek wil hê die girls moet mekaar skiet. Hierdie melee vat te lank. The safe zone is collapsing. Bianca. Oh shit. Ja nee, dis makliker as jy 'n geweer in jou hande het, nê. Nee. Kom ons kyk waar so is hulle. Hulle wat nou 'n bietjie afhardloop hierso. Hulle het vir Jenny hulle hier aan die voorkant. Oh, Jenny en Felicia is hier aan die voorkant. Jenny hulle wat eintlik tot hulle voordeel het daar aan die bokant. Nee, ag nee, regtig, Jessie. Nee, julle girls het regtig. Julle het vanaand baie goed gedoen. Regtig. Ooh! Sy wat daar 'n groen appeltjie geëet het. 'n Green apple. Ja, en nou Nora? Nee, gaan weg, gaan weg! O, krisis. Nou wonder ek is seker nou nog unlimited ook. Ja, Nora wat daai ene koek daar. Ja, val eerder terug. Jou spanmaat kan terugkom. Nikki wat ook hierso probeer binne in die zone inkom. Sy wat ook 'n spannetjie hier aan die voorkant het. Huntress hulle wat ook hier binne in die zone is. Charlie wat daar moet rondspring. Ja, nee, sy kies eerder sy gaan daar met stokke slaan. Sy en Stef hulle wat hier aan mekaar is. Stef wat nog op 150 is. O, jessie, nou is dit 'n geboksery hierso. O ja, wie gaan dit doen? Nikki wat daar genok word. Charlie hardloop, hardloop. Wi-Fi. Kom Wi-Fi, kom Wi-Fi, hou vas. Kom ons maak net die game klaar. Charlie wat nou moet hardloop. Sy met die stokke slaan daar. O, genigtig. O, Huntress wat ook nou bykom. O, en dis die voordeel van Medic, nee. Stef wat gaan en daar so gaan klaarmaak. Is altyd lekker as dit gebeur, maar is Nikki wat uitgehaal word. Maar Charlie sê nee. Jy gaan nie. Maar nou moet Charlie hardloop. Nou moet sy hardloop en dis Huntress wat net hier agteraan nou is. Kom, jy moet hardloop Charlie, nou moet jy hardloop. En Jenny wat daar vir Annie uithaal met 'n grenade. En Bobby wat ook daar uitgehaal word deur Kwindotiti. Ooh, is 'n grenade, is 'n cluster. The safe zone is collapsing. Charlie wat nog net 'n bietjie moet vasbyt. Ek wonder of ja, daar kom Nikki, kom nou terug, maar dis nou Stef wat hier agter Charlie aan is. Nou moet o, en Charlie wat geen plates het nie. So sy is definitief op 'n disadvantage, maar Charlie wat baie slim is. Sy wat hier in die water ingaan. Stef wat hier by haar is. Maar hulle kan mekaar nou op die aarde niks doen nie binne in die water nie. Moes eintlik net bietjie gewag het en dan pop jy 'n grenade daar binne in die water in. Maar ja. Groot chaos hier aan die bokant. Ek sien klomp spanne was wat nou naby aan mekaar beweeg. Och, dit raak regtig nou raak dit malhuis. Kom ons kyk of ek nee, ag nee, hy wil nie. Vandat ek gedisconnect het, wil hy nou nie weer lekker samewerking gee nie. Maar kom ons beweeg hier saam met Koen as hy nou opkom hierdie kant toe. Oh, hier klomp girls wat nou hier naby mekaar is. Nora wat ook hierso nou omkom. Sy het ook mense hier aan die onderkant. Dit gaan regtig nou 'n malhuis raak. Die grenades wat nou moontlik gaan begin vlieg. En Nora wat nou eers gou-gou daar 'n kinetic opsit. Sy wat ook medic tot haar voordeel het. Die grenade wat nou gekoek word daar. Wat is daai? Oh nee, great. Coco wat daar genok word. Maar is Asias wat hier aan die onderkant ook opkom. Oh, Asias wat daar geknock word. Great. Die girls wat so akkuraat is, genigtig. Hulle is nie net akkuraat met 'n geweer nie, maar hulle kan nog akkuraat gooi ook. Fantasties. Alright, kom ons beweeg gou hier saam met Veggie hulle. As sy nou gou haar span maar daar optel. Maar Veggie wat 'n geveg hier met Millie het, Millie wat daar geknock word. Hulle wat daar sommer gou-gou klaar maak. Daai enetjie agter hulle naam kry. Stef op hierdie stadium wat geknock is en uitgehaal word, maar sy wat ook 'n 3 agter haar naam het, Veggie wat ook 3 agter haar naam het, Jenny wat ook 3 agter haar naam het, Queen Heart wat ook 3 agter haar naam het. So dit lyk my 3 is sover op hierdie stadium individueel die hoogste op hierdie stadium. O nee, ek lieg. Ons het van Nora op 6. Fantasties, en is alweer 'n grenade wat daar gekoek word. Hy word nou uitgegooi daar. Hy wat nie daar heeltemal kontak maak nie. Sy wat ook nou ombeweeg en is Queen ook aan hierdie kant. Sy wat eintlik op hierdie stadium maar net observeer wat om haar aangaan. Maar die zone wat die girls nou forceer om nader aan mekaar te kom. Soos van Nikki hier in die onderkant het, sy wat nou ombeweeg, maar hier is iemand in die bokant van haar. Grenades wat gekoek word, jy hoor oralste net grenades wat hardloop, maar Nikki wat daar so 'n lekker hou gekry het daar op Falcon. Falcon wat terugslaan, sy maak kontak. Nikki nou in moeilikheid. Daar kom my krag ook nou aan, dankie tog. En Nikki wat daar uitgehaal word. Charlie wat op hierdie stadium moet kontak probeer vermy. Ek glo nie hulle spanmaats gaan weer by hulle aansluit nie, so daai sal 'n enkel fight wees op hierdie stadium. Jenny wat ook nou omgaan nie, sy het 'n gefight hierso met Huntress aan die gang. Twee vriende wat mekaar hierso fiets. Maar ja, wat waaroor het gaan, nee. All about the fun of the game. Ek sê altyd, het is altyd lekker vir shits en giggles, maar dis piesang wat daar in die rug geslat word. Sy wat nou moet ombeweeg, maar dis nou 'n grenade wat uitgegooi word. Moenie doen wat ek doen en 'n grenade gooi en binne in jou eie grenade in vas hardloop nie. Maar dis Andres wat daarso nou 'n klomp trophies neergooi. Sy wat verhoed laat die grenades op haar gaan kom. Charlie wat op hierdie stadium nog mooi vashou daarso. Andres wat ook alleenig is, Stef wat ook uit is. Tisha wat daarso daai baton swaai. Ons beweeg hier saam met Charlie, sy wat daarso met die spies rond hardloop. Ek dink nou amper op hierdie stadium is nou hou jy net daai slide button in. As dit regtig nou baie begin moeilik word. Ja, maar wat ook hierso die trophies neergooi soveel as moontlik, maar dit is IMP's wat daar geknock word en 'n Smurfie wat daar geknock word. Lille wat daar uitgehaal word. En is regtig, ek dink die gaan amper deurkom na die zone wat die besluit gaan maak. Ons het baie enkel spanne en dan so redelik nogal vol spannetjies wat ook nog oorbly. So dis nogal redelik gemengde spanne op hierdie stadium. En dit is nou die zone wat die girls gaan druk. Kom ons gaan kyk. As hierdie zone nou in beweeg en die girls na mekaar toe forceer, wie gaan hierdie laaste game vat? Die zone wat hulle nou indruk na mekaar toe. Nou moet hy trophies neergegooi word. Maar het gaan afkom na die zone toe. Ek weet nie wie dit kan doen nie. Team 1! Dit sal Smurf hulle wees. Smurf en Shady Wolf, as ek het reg het, is die wenners van game 3. Net inderdaad, Smurf en Shady Wolf, wat daai ene hulle sinne maak. Right, kom ons kyk gou-gou na ons algehele kills. Wow! Span 16 met 10 kills.